In 2020 sit ek en Nadia in Brazil in ons hotelkamer en ons is besig om te bid. En terwyl ons bid oor hierdie stad, ons het 'n rowwe vlug gehad. Ons het 'n vlug gehad van Suid-Afrika tot op Sao Paulo en dan moes ons daarvan af gegaan het tot by die volgende eiland waar ons moes gewees het. En toe ons daar by Sao Paulo kom, toe is ons tasse weg. My tas is nie daar nie, Nadia is nie daar nie. Hulle moet ons tasse die volgende dag vir ons stuur. Ons het 'n lang vlug gehad. Ons kom by die huis of by die gastehuis by die hotel en ons is daar in die kamer en ons bid. Ons bid oor hierdie stad, ons bid oor ons situasie, ons bid en ergens in hierdie gebed sien ek die nommers 11 11 in die gees gaan voor my geestesoog verby. Ek dink 11 11, wat is 11 11? En ek gaan vinnig voel ek gaan Spreuke toe en ek gaan Spreuke 11 vers 11 sê, "The blessing of the righteous exalts a city, but the words of the wicked tears it down." Die seën van 'n opregte persoon, nê, tel 'n stad op. Maar die afkrakende woorde van 'n goddelose persoon breek dit af en laat dit agteruit gaan. En in daai oomblik wat ek dit lees, besef ek hoeveel keer ek al oor my eie dorp negatiewe goed gespreek het. Nee, die dorp is pateties. Nee, die dorp het nie hierdie winkels nie. Nee, die dorp se mense is almal net in hulle eie klieks. Nee, die dorp doen so en ek praat sleg en negatief oor my eie dorp en ek kan nie my eie dorp geniet of waardeer nie, want ek praat heeltyd negatief oor dit en die mense wat in dit is. En in daai oomblik sê ek, Here, ek is jammer dat ek ooit 'n negatiewe woord gespreek het. Ek is 'n regverdige, I'm a righteous person. I've been made righteous through the blood of Jesus. Ek is so jammer dat ek negatiewe woorde oor my dorp gespreek het. Vandag seën ek my stad. Ek seën die stad wat ek in bly. Ek seën die ingang en die uitgang. Ek seën elke besigheidsman. Ek seën elke besigheidsvrou. Ek seën elke man, elke vrou, elke huwelik, elke kind. Ek seën die skole. Ek seën die onderwysers en ek begin seën daai stad. En vandat ek dit begin doen het, het my perspektief begin verander oor die stad en kon ek die goeie goed begin sien wat God in my eie dorp gedoen het. En ek wil vandag vir jou aanmoedig, in die dorpie of stad waar jy bly. Ander mense is fyn as hulle oor jou stad sleg praat, maar jy bly in daai stad. God het jou geroep in daai stad om 'n werk vir hom te doen dat die koninkryk deur jou gemanifesteer kan word. God het jou geroep vir 'n tyd soos hierdie. Gaan jy en gaan seën jou stad. Seën jou stad, seën elke besigheid, seën elke skool, seën elke onderwyseres, seën elke spietkop, elke polisieman. Jy seën jou stad, jy bless hulle. Want die blessing of the righteous exalts a city. En jy sal sien, hoe meer jy jou stad begin seën, hoe meer gaan jou stad begin vorentoe gaan. Hoekom? Want jy is daar binne. God jou aangestel om sy woord oor sy mense te spreek. En God se woord in jou mond dra net soveel krag soos God se woord in sy mond. Vader, ek dank U in die naam van Jesus vir die dorpies waarin ons bly. Dankie vir die land waarin ons is. Ons seën dit. Ons seën ons president, ons seën ons nasie. Ons seën die parlement. Ons seën vandag besigheidsmanne. Ons seën vandag besigheidsvroue. Vader, ons seën die skole. Ons bless hulle vandag. Ons bless elke onderwyser, elke skool wat voor moeilike keuses moet staan en kinders wat moeilik is, Vader. Ons bless hulle. Ons bless paas en maas. Ons bless die stad. Ons bless die weer. Ons bless die tuine. Ons bless die karre. Ons bless die paaie. Vader, dankie Here dat ons paaie het wat ons op kan ry. Ons dankie daarvoor. Ons seën dit vandag. Jesus, in die naam van Jesus bid ek, Here, dat U vir ons 'n weg maak, dat armoede kan stop en hongersnood kan stop. Here, dat ons potholes toegemaak kan raak. En ek prys U daarvoor vandag. Maar ons seën U vir alles wat U ons ingesit het en alles wat U in ons stad en ons dorp gesit het. Ons is dankbaar daarvoor vandag. Ons kom met 'n dankbare hart, Here, en ons sê ons is dankbaar hiervoor. Dankie vir die genade en dat ons hier kan wees. Here, wys vir ons wat ons doel hierso is, sodat die koninkryk deur ons kan kom in die area waar ons woon. In Jesus se naam. Amen.